Al wat ek vind is werk is 'n dinamiese ding. Werk is 'n ding wat met sy tyd saamleef en saam beweeg en groei. En as die kern van wat ek doen, die konsentrasie op die kern van die werk bly, dan hoop ek dat die werk sal nie bly, die werk sal ontwikkel. Die middelpunt van wat ek doen is die integriteit van die werk en dat net die werk belangrik is. Niks anders nie. Nie hoe ek daaroor voel nie, nie hoe ek voel ek lyk nie, nie hoe oud ek is nie, nie hoe ek oor myself voel nie, nie hoe ek voel as ek in die oggend opstaan nie. Dit het net te doen met die kern van die werk of dit goed genoeg is.